ons het elke keer 'n storie om te vertel en vandag is dit ons voorreg om 'n kykie te kry in Tannie Nakkie Fürstenberg se storie. Dankie dat Tannie vandag hier is saam met ons. Baie dankie. Ek waardeer. Ek wil graag getuig. Ja, vertel vir ons Tannie se storie. In 2007, die dag met die Wêreldbeker rugby, het ek na trompoppies gaan kyk by Eldorein Hoërskool. Ek en die ander ouma het met ons handsakke en ons kussentjies opbeweeg by die paviljoen. En toe ek by die vierde bank kom, het ek te effentjies met my voete getrap. Ek het agteroor geval en wolmakiesie geslaan en gerol na onder. En terwyl ek gerol het, het ek aan mekaar geroep, Here help my, Here help my. En ek was by my volle positiewe toe hulle my daar kry onder en die ambulans ontbied. En hulle het my na Unitas hospitaal toe geneem. En die spesialiste laat inkom want hulle het rugby gekyk. En dokter Willem Swanepoel het toe vir my man en my kinders gesê, ek gaan of sterf onder 'n 4 ure operasie of ek gaan 'n kwadripleeg wees. Hulle na die val, né? Na die val. Hulle het toe die operasie gedoen en na die operasie toe ek bykom en hulle toets my en ek kan alles beweeg, was die hospitaal absoluut in beroering. Weet jy al wat 'n dokter is, het gekom en dan my toetse geneem en gekyk daarna en gesê, maar dit is 'n wonderwerk. Sy moes eintlik dan net in 'n stoel gewees het waar al het sy gelewe. En die almal het was verskriklik opgewonde daaroor omdat dit 'n wonderwerk was. En vandag wil ek getuig want ek voel die Here het my daai dag in 2007 gespaar. Ek was reeds 64. En my nek het so wonderlik herstel. Ek het 'n klein ou snytjie van 2 steekies, nie daai snye wat hulle gee vir groot nekoperasies nie. En ek bene uit my een heup uitgehaal en oorgeplant, want ek het my nek op 2 plekke vergrys, die kussentjies. En ek het natuurlik daarna vir 'n lang ruk 'n nekstut gedra en oefening gekry wat ek moes doen om die nek te ondersteun. En ek moet vandag getuig dat ek nog niks ooit probleme gehad het met my nek nie. Ek het soos 'n normale mens weer teruggegaan onderwys toe, want dit was ek was mal daaroor om skool te hou. Wat ek ook wil bysê, behalwe dat die Here my daardie dag gered het, vind ek die Here wys my elke dag wonderwerke. Ek het byvoorbeeld 6 jaar gelede my huis in Vredeklem verkoop na my man se dood en verhuis na Equestria, na 'n kompleks toe, veiligheidskompleks. En die aand terwyl ek inpak en ons het 48 jaar lang gewoon. Ons huis was byvoorbeeld die eerste huis in die betrokke straat in Vredeklem wat gebou was in 87. En ek het vir Here gevra, Here, U het my lewe gered. Kan ek nie nog goed wees vir kinders nie? En weet jy, die Here het absoluut daai aand my gebede verhoor, want daar het 'n dame gekom om by my meubels te kom koop. En sy het besit toe 'n skool in Uitjekstraat, Bronberg Akademie. En die dame sien foto's van my teen die muur waar ek tussen kinders is en sy sê, "Jy skool gehou?" Sy vra, "Ja, oom, baie jare." En sy sê, "Maar wil jy nie by altyd by my skool kom aflos nie?" En weet jy, toe ek by haar skool gaan aflos, dit is die wonderlikste skool. Dit is 'n plaas waarop daai kinders is.
is een laarschool van omtrent 1000 leerders. Maar weet jy, daar die rustigheid en al die diertjies onder die son op baie gronde, tot een skulpad op die stadium. En toe ek daar afgelos, toe ek 79 was, en die wonderlikste van alles is nog, toe ek en die hoof, die Karen Ronel Wiese, gesels, toe kom ons achter, sy was in diezelfde laarskool waar ek in graad 3 in die klas gehad het. Want ek sou dit nie geweet het as ek nie haar eens van gehoor het nie. En dit is soos ons het toe uitblys, dat ek by een van my oud leerders aan skool hou het. Ja. So dit bly 'n wonderlike redding. En jy weet, Willem Swanepoel, ek het hom gaan sien nadat dit omtrent, ek dink 10 jaar was na die ongeluk. Hy is nog steeds by Unitas en hy het voor 'n wêreld se dokters, chirurge, wat reg oor die wêreld getuig dat hy die operasie gedoen het en ek 'n normale lewe lei. En al daai chirurge het gesê, maar sy moes ten minste 'n kwadripleeg gewees het. Want hy gesê, nee, sy lei 'n normale lewe. En ek voel ek wil dit, tot ek nie meer daar is nie, wil ek dit verkondig. Van die dakke af. Ja. Dis maar my story. Ja, dankie dat ons dit kan hoor. Hoe dit tannie sy lewe uitgespeel het, maar vooral hierdie story, as tannie nie die Here geken het nie. Heel anders, nee. Heel anders. Hmm. En dit breie wonderwerk en normaal weg, sou jy gesterf het. Allemaal het so gedink. Hmm. En, wel, ek was nie eens baie lang met die next dit om nie. En ek moet sê, die fysiotherapeute wat my gedoen het, my behandel, was absoluut pak. En ek het baie nekoefeninge gedoen destijds, maar niks van my nek oorgehou nie. Ek het nooit nekpijn nie. Ek kan beweeg enige manier. Ek kan natuurlijk nou nie yoga gaan doen en sulke dinge wat baie nek histories is nie, maar ek doen baie ander oefeninge. Dit is wonderlik. Ja. Ja. Maar dankie dat ons van die story kan hoor. Dit was my voorreg. En ons is dankbaar dat hy net weer die kans gekry het. Dankie. En dat hy net aangegryp het. Ja. En weer diensbaar was. Baie dankie. En dalk het jy ook 'n story van 'n tweede kans. Mag dit jou opnuut energie gee, omdat jy vandag gehoor het hoe tannie Nakkie dit met albei hande aangegryp het. Baie dankie. Baie dankie, tannie Laurens. Ek waardeer.